Kom ons kyk of ons sommer 'n intro kan doen, terwyl ons vir Elandré wag. Baie welkom by nog 'n episode van So loop maar die lewe en so. Ek is so opgewonde vir die episode. Elandré is 'n sanger van Despatch. Ek dink hy is 24 jaar oud. Hierdie ou het soos international quality, soos universal quality, multiversal quality talent. Ek is amper so, ek dink ek gaan dalk bietjie starstruck wees. As ek bietjie nervous klink, is dit dan, want ek dink ek is actually bietjie. Ek so opgewonde en soort van excited en net soos, hierdie ou stem is huge. Hy het 'n platekontrak initially gekry deur Tougher Than the Rest van Bruce Springsteen te sing op Bok Radio, en iemand Select musiek, of iemand ek dink 'n Select musiek tot daar gehoor, 'n record label, en hulle het hom gestaan, en sedertdien het sy kry sy video's op YouTube, soos oor die 3 van hulle, soos ek dink 4 op die water, is een van hulle se name, soos 3.6 miljoen views gekry het, en hy's massive, sy talent, tik in Elandré. Sy nuwe liedjie Hierdie het sopas uitgekom. Hy doen actually vanaand 'n online live show, ek dink op Instagram, of soos ja, 'n live show, mens kan op sy Instagram gaan check met die naam Maar, klop teater, maar Elandré is, ek dink hy soos gaan dalk world famous word. Ek voel super lucky en honored en privileged om hom op my Neil, sy podcast So loop maar die lewe en so te hê. Ek wag net vir hom in te check, en dan kan ons go. Hierdie serve sommer dan as die amptelike intro, as die stem nie, as die sound nie te veel klip nie, of wat ook al nie, te veel peak of te veel uit, net soort van te veel pop nie, dan is hierdie sommer die intro dan vir die episode. Ek super amped, ek het die hele lys opgestel hier van vrae goed, want ek is regtig, ek dink ek gaan soos fanboy in hierdie episode, want hierdie ou se talent is insane, dis amper so, ja, gaan tik dit in Elandré, ek kan gaan luister na Stilte voor die storm, is een van sy recorded songs met 'n music video, en dan kan jy daar hoor sy stem, en dan kan jy sy live songs ook gaan check, hy klink live insane, pretty much as op die CD, dalk selfs nog beter, ek weet nie. Dis regtig incredible, so kom ons check dit uit. Elandré gaan hopelik enige oomblik nou hier sal wees, hy tune in, dink ek, van Despatch af, waar hy vandaan kom in die Hoërskool. Lekker julle, baie welkom en geniet die episode. Kom ons try weer. You like it? Lekker jy, man? Goed om eintlik met jou te chat. Sorry vir die wag, man. Nee, dis cool. Ek so amped, ek so keen om met jou te chat, man. Ek so excited. Hoe gaan dit met jou, dude? Gaan goed, man. Ons res is bietjie op een plek, wat bietjie weird is. Maar ja, maak jy beste daarvan. Is jy nou in Despatch? Nee, ek is in PE. So ek weet jy het groot geword in Despatch, maar as jy nou, woon jou family op PE nou? My familie bly in Despatch, so ek het 'n plekkie hier so naby, waar ek kan af is, so as ek af is en ek sien die Kaap in Johannesburg, as ek rekord nie, dan kom ek PE toe, as ek nou breek band en so. Dis cool, ek sal eventually van PE af, so, what? Ja man, dis way back, ek love PE, soos my broer, ons is Oos-Kaapenaars initially, soos way back, maar, ja nee man, trots te wees. Ja man, dude, so baie dankie dat jy hierdie doen, ek weet like, ek het nou gesê, ek het so klein intro gedoen, vir ons humble little podcast, waarop jy by the way super comfortable kan voel, want hierdie is soos, dis nie soos 'n interview nie, dis soos net soos chat, soos, dis weird, dis amper soos baie keer, chat ek met mense, of my buddy wat saam met my dit doen, ons chat met mense en, dis so gemaklik, of mense, ons is so gemaklik, want dit is so like 'n open vibe, en ons is aan jou kant, dis nie soos, Elandré, daar's niks soos, ons probeer mense laat weird voel, of uitvang, of interview, dis net soos, ons wil hê, wie ook al saam op die podcast is, met 'n lekker tyd hê, moet comfortable voel, ja. Jy weet ek bedoel, soos ons is in die selfde team hier, so dis net lekker vibes, ja. En hoor gou hierso, ek het so baie vrae, ek het actually nou so intro gedoen, het gesê, hier is die eerste keer wat ek so bietjie amper nervous, ek dink net of vir so 'n paar bietjie nervous, vir myself excited, maar ek dink is net want ek het so fanboy moment, want jou talent is regtig, soos, ek weet jy, baie van die goed wat jy vandag hoor, en ek vra wat ek vra, is nie soos om net 'n gush in jou te laat voel, ek het al hierdie 100 keer gehoor nie, dis net soos, ek's in all van jou charisma, en talent, en your individuality, en
jou command en flamboyancy en net jou ownership, man. Dis baie cool. Baie dankie, man. Baie dankie. Was nie altyd like iets om op trots te wees nie, maar like it's quite fun doing something that you really like en veral om dit kind of op jou terms te doen en om kind of expressive te wees. Ek was ook altyd iemand wat maar nog expressive was en die wêreld probeer het op sy kop te draai of te kan interpret in een of ander weird manier. Ek het like groot geword in Despatch en het nie altyd baie kleurvol gevoel nie. So as kind het ek like I would build stages and stuff en ek sou like my eie produksies opgesit het backstage en goed. So dit was my nog altyd, ek doen dit net nou, maar nou is 'n bietjie van 'n budget en ek 'n bietjie meer van 'n plan en bietjie meer van 'n risiko. And actually people are gonna watch it, not just like my brother, you know. Ek hoor jy, okay, maar surely, so ek het like actually, hier is ook een van die episodes waarvoor ek die meeste research gedoen het. En so ek het 'n hele lys vrae op. Ek weet partykeer gaan ons net soos chat. Ek gaan vergeet van die vrae net soos want ek wil daar's so baie goed en ek dink ek's redelik op dit met ek weet vanaand is my hartklop teater, die live show, ons gaan daarby uitkom en ons gaan en jy kan enige tyd sê is soos dude, okay, hoor ek het nou genoeg gehad of ons is klaar, dan kan jy sê like ek respect jou tyd. Daar's 'n paar goed waarby ek uitkom maar net soos eers nou dat jy daaroor praat. Ek so keen oor want by the way ek en my meisie is huge fans van jou. Soos en ek weet jy kry baie en like maar net soos sy's by the way, sy's 'n dokter. Sy's 'n mediese dokter, maar sy het geact op skool en sy sing soos ek wil nie vir 'n ander sanger sê my meisie sing amazing nie, maar soos my meisie is 'n baie groot spirit. En as ek dit so stel en sy sal soos sy gee baie credit where credit's due, maar ek kan sien dit vat nogal iets om vir haar kan ek sien haar asem weg te slaan. En ek weet soos ons het al jou gekyk en jy hoef nie dis soos jy kan net hierdie vat en jy weet ons kan net chat en goed soos byvoorbeeld ek dink die eerste tune met ons geluister het en ek dink is die series nog in my kar is ek weet nie eens hoe ons dit het of hoe dit is nie, maar ek het in my kar gehoor Stilte voor die storm was die eerste keer wat ek soos geluister het en jou stem wat so ingeskop het en ek onthou ek en Anneke was altyd soos holy shit, this is special, né? En nou wil ek net bietjie teruggaan. Nou het jy gepraat het oor Despatch en goed. Dis my so interesting want dit is my so cool om jou nou bietjie te gaan leer ken en goed soos like if you accept the compliment or the whatever, the fact that you've got this talent, whatever, like hoe was jy op, ek sal net so interesting, want ek was 'n disaster op hoërskool. Ek het my ouers geskei en ons hoef nie so diep te gaan nie, glad nie, maar ek was soos moerse stil en diligent en goed gedoen op laerskool en toe skei my ouers en toe op die hoërskool is ek soos all over the show en rock blackout dronk oor naweek en weet jy wat aangaan nie en ek het heeltemal so super confused en insecure en arrogant alles gelyk en like soos het jy van jongs af gevoel jy het iets special, het jy ingepas, was jy cool met almal? Wat is jou vibe om op Despatch groot te word? Like Kleindorp-dromer, like yes. Kijk, ek het 'n broer gehad ek het 'n broer, hy's 5 jaar ouer as ek. Hy's 5 jaar ouer as ek en hy ons het nie altyd we didn't really see eye to eye. So dit was nie asof ek rare pelle was met hom in daai sens nie. I mean, like, we were very protective over each other, maar hy was baie meer social as ek en ek het altyd moes het tantrums gegooi die feit dat hy kon uitgaan met sy pelle en ek moes sit by die huis. En toe ek op hoërskool kom, toe het ek kind of my kans gevat om pelle te maak en so en ek het nog altyd nie reg ingepas nie. Ek was meer in die kultuurkant van goed waar my broer was deur dieselfde laerskool as ek, dieselfde hoërskool. So ek het gevolg as Monterey se boetie kind of. En my broer Monterey. So hy het 'n baie sterk president geskep in terme van hy was rugby kaptein en like hy was BMX ryer, hy was 'n total badass, maar hy het nog steeds amazing. Hy het like 'n total amazing hart nog al die jare ook. So like sy kop se hart is altyd in die regte plek. But we weren't friends back then. So toe op hoërskool het ek kan het maar ingepas by die ander mense wat nie ingepas het nie en dit was I don't know. Skoolwerk was vir my bitterlik boring. Ek vind dit nog altyd baie moeilik om agter 'n boek te sit of net teoreties myself toe te pas. Ek's baie praktiese persoon. So I guess I found a lot of those people. Van hulle
geparty en so, maar ek het kind of nog altyd I kind of had it in mind that I wanted to do this one day. Yes. In a weird way. So wat ook al ek gedoen het, even op hoërskool, ek het kind of vroeg distinguish waarvan ek hou en waarvan ek nie hou in die lewe nie. En dis net oor ek wanneer regtig my tyd mors op dinge wat nie noodwendig my gaan help om my goal te kry. Ek dink die lewe is so kort en daar is soveel voordele in my lewe wat om mense regtig hulle tyd gemors het. And I didn't want to do the same. So yeah, kind of hanging out with those people made me find out that I was out there and ek was bietjie fun en so, maar op 'n einde van die dag het ek nog altyd kind of 'n drive gehad om iets te doen. Jy weet, iets proper te doen en ordentlik te doen. En met training en met accreditation and with true appraisal, not just necessarily self-blown up stuff, jy weet, jy wil, it's actually laws, vir daai mense wat die inpas het. Ek verstaan, and you want to be like deeply, I suppose it's relative to say satisfied, but it's not just the ego pat on the back, you want to be satisfied with what you do. Yeah, absolute. You need to be, like, I think I take very personal what I do, sometimes a bit too much. No, maar, that's amazing. Maar I really want to apply myself, like, ek het theater geswat op absolute genade en they really hammered into my head that if you need to do it properly and you need to have a basis sort of, jy weet, jy moet soort van uitbeplan wat jy doen en dit met tegniek doen en met ware commitment en veral in die musiekbedryf, like, that's something you really need. It's like, ons het 'n commitment en jy moet regtig full out gaan. So, I don't know, I've tried to do that even since high school, like, as ons 'n theater ding gedoen het, of 'n komedie aand, of 'n musiek aand, I've always tried to just go for it. Ek was die eerste een om my hand op te lig, want it was something cool. It was something different from where I was. And but were you like, and once again, like, I'm a natural person that easily goes deep and just talks about like things. Once again, if you're comfortable with something, go. If you're not comfortable, you just navigate wherever you want to go. Ek sit moeite interested, soos daar's 'n paar goed. So I totally, this weird actually, by the way, the parallels, even though I wish I could sing like you, which is obviously a big difference, maar my broer is ook 5 jaar ouer as ek. Hy was ook die skater cool dude op skool, hy was half die badass, en ek het ook theater geswat, en ek was ook by die Woorde Hoërskool, maar ek was 'n part-time student. Jy was 'n Woorde Hoërskool, né? Ja, ek was. So ek is ouer as jy, ek dink, is jy 24, 25? Ek is 24, ja. 24. Okay, so ek's 31, so ek's heel wat ouer, maar ek, nommer 1, ek was 'n part-time student, so ek het net op Saterdag gegaan. Nommer 2, dit was die tyd, presies toe ek in my confusion standaard 7 standaard 8 wat ek het gedoen het, en dit was soos 'n jaar of 2 na my ouers geskei het. Ek was 'n disaster, ek was hangover op elke liewe Saterdagoggend. Like, not in a good space. I mean, just like trying to figure out some things in my life, you know? But somehow it was still, so I wasn't really committed. I mean, I knew I enjoyed the fact, that space of where like communication is open and whatever, and waar wil ek uitkom, maar intussen so na skool, is interesting nou, het ek baie so, nou sien ek die ouens wat dalk 'n jaar ouer is wat ek was, wat moerse into rugby was op skool, en ek soos, how's it man, en ek sê net soos, cool vibes to everyone, jy weet, almal is eintlik, mense, ek was in my eie insecurity stuff, maar in geval, waarop ek wil neerkom is, so, toe jy nou op skool was, because I understand that, or I think I get that, like, I was actually quite misunderstood, I just didn't act, I just pretended like I was cool, as a coping mechanism, verstaan wat ek bedoel, soos ek het met niemand gepraat nie, maar dis omdat ek nie actually geweet het hoe nie, jy weet, so ek was net soos, ek gaan net eerder maak so cooler as almal, en dan, en dan is mense soos, maybe is hy man net cool, en sy aloofness, maar no, he's not. Anyways, were you nice to everyone? You weren't like, the rugby players weren't like, oh, jy was nie soos daai individualist wat asshole is en dink hy's cooler as almal nie, of like die ou wat, you were just like on your own mission and people were like, Elandré doen sy eie ding. Ja, die ding is dit, like, eerstens, just to be in the arts of like trying to be creative and stuff like that,
En Despatch in itself was just weird. So, maar ek nog steeds, ek glo daar is value in om kan te communicate met almal. Yes. So I tried my best to communicate with as many people around me as possible. Like, en ons baie mense wat nie regtig, ek weet nie, omdat ek meer kuns georiënteerd was, of ek het nie regtig kans gesien vir gevorderde gesprekke oor dinge wat die saak gemaak het, of wat ek gevoel het irrelevant was, waaroor mense regtig oor getalk het oor skool nie. So, yeah, I guess in some sense you can say I did my own thing, like, ek het ook die altyd pelle gemaak met mense wat in grade ouer as ek was, soos 2 grade, 3. Like, ek sal nooit vergeet, I don't know where it came from, want ek was eintlik bitterlik reserved op laerskool, like, ek het regtig min pelle gehad, en ek dink dit was in Brent, laerskool, ek weet is nou, even net bietjie, maar, ek onthou dit, ek het hierdie girl ontmoet, haar naam is Chantay van der Merwe, ek weet nie waar sy nou is, en sy was net 'n mal karakter, sy was bold and crazy, en ons het dit, like, sy het baie min gemeen gehad, maar sy het hierdie hysteriese lag van haar gehad, and she just saw joy, en ek het ontdek, jy weet, jy kan 'n goeie tyd hê met iemand, you can share some fun, en toe ek op hoërskool kom, het ek ewe skielik net gallig gemaak met mense baie ouer as ek was, soos, like, die eerste Valentynsbal graad 8, het ek begin sokkie met die matriekmeisies, en, like, all that stuff, want ek het nie regtig ouderdom gesien, I think I really just identified with people that were solid in themselves, or like, you know, were open to having chats about stuff. Ek was eintlik nogal baie moedig oor sekere goed, so skoolklere, en die feit dat ek my hare moes sny, like, ek was elke maandag uitgehaal na saal oor die feit dat my hare gebleach was, en my kuif was te lang, en ek het my hare, nee, ek het hierdie trick gehad, want jou hare mag nie lak oor jou neus, of oor jou wenkbrauw gehang het, nee. O, yes, dis nog... So dan het ek my kuif gevat, en dat ek my kuif is opgerol, en like, weggepin, en dat ek my hare uitgaan. So dan was my kuif soos hierso, en dan na skool, ek my pin uitgaan, dan het ek my kuif gehad en shit, en het het so defiant gevoel, om like, deur die inspeksie te kom, wat eintlik so stupid was, want dat is eintlik nie hare. Yeah, but it's a symbol. It's a symbol of your personal little protest, which was meaningful to you at that time. Ja, dit was, I guess. Ja, ek weet nie regtig dit as 'n verskoning aanvaar dat iets net een ding kan wees nie. Ek love it, man. Ek so bly, ek het so gevoel gehad, dis my so cool om like, ek weet nie of jy resonate of verstaan of het reg is wat ek sê, whatever nie, maar baie keer, dis interessant vir my as mens iemand wat 'n gift het waarneem, om baie keer, daar's baie keer, dis cool om te check, dis cool om die diepte agter jou talent raak te sien. Ek kan dit al klaar sien, soos jy hoef nie enigiets verder te sê nie, en dis nie soos jy moet bewys waarom nie, dis net soos, jy het 'n big spirit, I appreciate it already, man. Thank you, man. Thank you. Like, dit is, we need to embrace that, and like, ek dink dis, soos ek sê, dis daai mense, ek het een vriendin gehad op hoërskool, naam is Danielle, en ons is nou nog belle, and she was an absolute rebel, sy het like net skool gelos 1 jaar, want sy het nou beklei gekom met 'n meisie, and she was just not having it, en het was net pettiness, en sy het net nog altyd deur gesny, en toe ek in matriek was, het sy in matriek nog gekom, en ek en sy het daai jaar gebruik om regtig nie close raak aan mekaar, en ons het altyd baie groot ambisies gehad, en ek het die altyd nog geneg oor die feit dat ek gaan Kaap toe, ek wil Kaap toe gaan, en sy was just van nou, doen het, ek was bietjie porky gewees op hoërskool, ek was 106 kilos gewees in graad 10, wow. en toe het ek, een aand toe was ons op pad, ons was sportsbar toe gegaan het, en daar is sportsbar by die casino. Okay. Ja, dit was by PE? Ja. Okay. Ek was net daar tot ek 6 was, ons was weer terug vir 'n road trip, maar keep on going. Ja. Anyway, toe kom tel sy my op, van ons uitgegaan hierdie aand, ek was dus net 18, en ek was mollig en goeders, en ek was so upset die een aand, want ek het gevoel, ek sê wie chunky, man, en dit was echt baie happy om nie, en sy sê vir my net, doen iets, fucking doen iets. Ja. As jy upset is met jouself, en jy is upset met jou leven, wat jy wil like, en wat jy doen iets. And I mean, something really happened, and it changed my mind, en ek het meer begin focus op myself, en wat ek wou gesoek het in die lang term, en toe het ek my oor Kaap toe gerig. And it wasn't easy, maar like,
ek weet nie, I felt like I should have done it. Ek het meer gevoel dat as ek iets wil los, moet dit iets wees dat moeite werd is, jy weet. Ek wil net niks doen. Like, ek wil iets kan skryf, ek wil daarom, ja, ek is obsessief met fotoalbums nog altyd gewees. Even as kind, ons het stacks van die goed gehad. En in daai manier kon ons my familie se lewens sien en familie se stories sien. En my oupa het elke aand 7 uur dat ek my oupa gaan sit, uit saam met ons gebly in die huis. And it was like going to sit at like an altar of like a king. En dan het hy van my stories vertel en stuff van ons familie. Ja, die Hierdie wat weet gehad. Ek het gehoor dit, ek het sy interview gecheck met jou. Ja, just keep on going. Ja, so he used to tell me the stories of our families and stuff and ek het nog altyd gevoel daar's dalk 'n legacy wat nie completed is nie, want ons familie het oor die laaste paar generations nie weer 'n baie goeie fase gegaan nie. But we always had this kind of knowledge of where we came from and like soort van in die familieboom af. But ek dink significant is in a way. En ek wil ten minste daai storie vertel het. So dis hoekom ek byvoorbeeld my eerste album my hele inslag van my album die Fobeljet is met foto's van my familie en goeders, want I believe in documenting stuff like that and ja, that's what I try to do. This is Boomhuis ook byvoorbeeld, die hele Boomhuis album, Kleindorp-dromer was my arrival en ek het gevoel dat toe ek die kans gekry het om musiek te maak, sorry as ek jump, maar dude, ons flow, ek is fascinated, ek love elke oomblik, ons flow, ek voel ons connect, net. So Kleindorp-dromer was regtig my kans om vir die mense te vertel, like kind of what I'm about en waar ek vandaan kom, want at that point when I was making that album, I hadn't been in Despatch for years because I was studying in Cape Town. Ek het regtig baie vriende verloor en roots verloor teenoor Despatch, maar die feit dat ek nie daar was nie, het my kans gegee om dit te mis. Ek het soos country musiek geluister en in die middel van die strate rondgeloop en dan luister ek Big City van Mel Haggard. Wat sê like I'm tired of this big old city. Like ek wil huis toe gaan. Like all that, like ek was oor dit. Maar in daai manier het dit my kwalifikasie gegee om like te fokus op wat dit was, you know. Toe kon ek het op my eerste rekord sit en toe het my tweede rekord kom, toe kon ek die storie vertel van my tyd in Kaapstad en wat so freaking crazy mal realiteit dit was, as ek nou ook terugdink. Maar ek dink dis maar nie die lewe, man. You need to jump. Jy moet iets draai doen. Kan nie niks doen. Het jy in die Kaap gewoon toe daar in 'n plek of hoe het jy soos, was dit vir 'n crazy aanpassing, waar het jy gewoon, met wie het jy gewoon, wat was die waar? Ek het ingetrek by die college, soos ek het op campus gebly. So van jy sê van die part-timers, en ek het my kamer waar ek gebly het, was ek gedeel met 2 ander ouens, so was 3 in die een kamer. En Saterdag was nog nie genoeg studios nie, en dan het hulle die kiddies, ja, soos 9 uur die oggend, dan ek gewerk by Stardust tot soos 3 uur die aand, vorige aand, ek moes slaap ek en 8 uur 9 uur oggend, nou hoor jy net al die kinders met hulle tapskoene op die balkon, en dan doen hulle recycles reg buitekant met deur, want ons die studios beskikbaar nie. Maar those kids were like, hulle was serious about getting there, and serious about getting knowledge, and getting trained and stuff. So I applauded that. You can't be angry at that, I guess. Maar ek sal geloof het om 'n extra uur slaap in te kry. Ek is so geïrriteerd because I didn't do tap. Ek het begin met op 'n stadium as ek funk jazz doen. Dit was ook self dance, but ek was a disaster. Anyways, maar hoor jy so, man, dis so my buddy wat saam met die podcast doen, reg? So hierdie is 'n podcast. Yes. En my buddy, hy's 'n prokureur, maar hy's nie maar nie, dit doesn't make sense. Hy's 'n prokureur with a very ek het al gesê, hy moes eintlik vir The Office America of The Office UK op die writing team gewees. Dus hy's so like creative spirit and he's like very good at corporate, just like an awesome dude. Hy het jou destyds, hy sê vir my, want ek sê vir hom, dude, kom ons approach vir Elandré, ek gaan vir Elandré approach, maar weet jy wie is Elandré? Hy sê, ja dude, hy sê, ja dude, that is incredible. Ek sê, ja, hy sê vir my, hy het jou destyds by Stardust, ek dink hy en sy vrou, wat nou sy vrou is, het jy destyds by Stardust gesien. Is dit Stardust in Bellville? Nee, Stardust het begin in Rondebosch.
Maar toe ek Stardust gejoin het, was dit like, ek dink seker al so 8 jaar in Woodstock, reg onder die highway in Woodstock, by die First National gebou, ek ben B-gebou. En okay, nou, so jy's nou daarso, en dan is dit performance, nee, jy sing en goed, en was dit cool, was dit crazy, was dit weird? Wel, ek het nooit gedwonge om begin werk, om hier te betaal, en toe, die audisie, is like, it's heavy. Ek het geloop van die waterfront af, like, saam met my vriendin Nikita, wat actually saam met my in die video was, van Tougher Than The Rest. Sy het my voorgestel in Stardust, van sy daar gewerk. En, ons het geloop, en ek het gaan audisie, en jy audisie vir die hele staf, like al die waiters wat werk daai aand, soos bezig om hulle aand op te sê, plus die waiters, al die kelners is die entertainers, so elkeen het like 'n act, of hulle het like 'n ding wat hulle doen. So jy audisie vir almal, en dan besluit hulle nou like, is jy in of wat, so dis baie daunting. Maar kort voor lank het ek begin pelle maak, want buitekant die college, want ek was net by die college gewees, daar gebly, daar gewerk, daar like, geleef, daar geoefen, dit was hectic. So toe ek kind of daai lewe ook begin ontdek, en ek kon met Kaapenaars kind of vereenselwig, en mense van alle kante van die wêreld af, want dit was die weird ding, vir die eerste keer dat ek met massive amounts of foreigners begin werk, en kan het gesien hoe hulle elkeen hulle tradisies daar kom uithaal, en goed. Dit was legit, but it was harde werk. Dit was so hard. Like, ek het in my lewe, ek onthou, ek weet niks kom sonder harde werk, maar ek onthou, ek het al gewerk op een shift. Ons het dubbels gedoen oor Desember, en kyk, is up to you. Like, you work, if you want to work that shift, you work that shift. Maar obviously, ons is maar net mens, en as het papreen wil jy escape. So dan het ons so gewerk, jy werk 3 oggend, soos 3 uur toe, 2, 3 uur, en dan geslaap jy, en dan die volgende oggend 10 uur met jou wees, en dan stel jy op, en doen jy 2 dubbels, en dan doen jy lekker dubbels, en everything. So, na ruk, jy dit so, jy droom, jy vat like orders in jou slaap. Dit is so crazy, maar ek kon like geld maak, en was my first official like proper job, and I got to perform, which is amazing, want ek kon elke nou en dan die manager, Hein, wat like baie cool ou was, ek kon sy arm draai, en het ek 'n solo Afrikaans song gedoen, of so, en dit was nie cool nie, like, as hulle, daar seker Afrikaanse songs wat hulle uitgehaal het, soos like, it's like 'n paar crowd pleasers of so, maar dit was nie regtig dit was like top 40 en jazzy stuff van Broadway, en seker goed, en dan, so, ek net ewe skielik van my solo songs in die einde van die aand, van die mense, drink, en so. But, like, that was pretty cool. So, ek het geoefen by die dag, en dan in die aand kon jy kind of, in a way, wat toepas, wat jy geleer het, en op 'n stadium was die ou wat die musical director was by die college, wat een van my lektore was, hy was ook musical director by van die funksies gewees by Stardust. So. Wat was sy naam? It was Garth Tavares. Okay. That was so funny, want hy was actually my choreographer en director vir die eerste musical waarna ek ooit was, toe ek in Hoërskool was vanaand Summer Holiday. Gaan sien die Britse musical oor 'n groep Britse jong seuns wat op pad is deur hulle gaan op vakansie op in die rooi Londen bus, en dan ontmoet hulle 'n groep girls en wat ook al, en daar was die een scene, en ek het net begin in theater, en daar was die scene waar ek moes agter die backdrop hardloop, se reënerige aand in Londen, en ek hardloop buite kan die restaurant, ek 'n coffee shop met 'n sambreel, maar die backdrop was nie baie hoog nie, so ek moes dus kind of so hardloop, en ons het geoefen en rehearse, en elke keer, dan sien jy net die blou sambreeltjie, wat bo oor die ding gaan, en een keer toe stop hy alles, en hy soos like, Elandré, if I see that umbrella one more time, I'm going to shove it up your ass, and I'm going to beat you to death with it. En ek het dit nooit weer gedoen nie. And it worked. Tough love. Ja. Yes, man. Okay, so wou jy het altyd geweet sing is jou ding, of geniet jy acting en dans ook, of was sing nog altyd die main ding? Ek weet nie, ek geniet dit alles. Ek vind dit loop nog baie hand in hand, en Ja. Het
nogal kind of geblend, maar ek het begin as, ek het gehou van sing, dis maar wat jy doen, jy sing vir die TV, of sing op die trappe, of sing in die reflect. Maar toe ek op hoërskool, wou ek begin in acting ingaan, want ek het kind of navorsing gedoen oor wat 'n triple threat is. Ek het vir myself equipped om like iets te kan doen. En toe probeer ek acting en goeders doen, maar obviously ons het nie 'n syllabus gehad vir dit nie, dit was die ekstramural nie, ons het voordrag gehad, ons het debat gehad. Hoërskool Despatch? Yes. Ja. So ons het debat gehad met redenaars en daai, maar in koor, maar nie drama nie. En ek het toe vir een van my Engels onderwysers gesê, like, ek wil inskryf vir die een kompetisie, sy het my genader en sê ek, okay, cool. En ek het geaudisie in Vryspeen, dit was my heel eerste ding, en toe maak ek het na die eindronde toe in die Kaap. En dit was like 'n major ding vir die eerste keer. En toe kry ek ereklere, want soos ek het actually deur die huiswerkboekie gegaan, want ek het die skoolreëls baie keer uitgeskryf, want ek het sekere kere my huiswerk gedoen nie. En daarom het ek geweet dat as jy verby 'n nasionale eindronde gaan, kry jy ereklere vir iets. En toe was ek soos van, en toe gaan ek na my onderwyser en sê ek, die huiswerkboekie sê dit, so ek sal nogal like om die eerste persoon te wees om ereklere te kry voor. En toe gee sy vir my ereklere daarvoor, but it was more than that. I didn't care about the colours, ek was net soos van, ek wil gehad die drama moes 'n ding word. En toe die drama departement begin en ons het 'n onderwyser gekry wat hopeless was, en toe het hy gegaan en toe die Engels onderwyser het my opgelei. Ek het oorgevat en staan nou nog en het nog die kompetisie waarin ek gescout was vir my eerste produksie en goed. So, ja, I don't know, maar dit is weird, mense moet net, sometimes met mense like, dit doen. Like, en as jy dit kan doen, moet jy dalk net 'n platform skep om dit te doen. Because I wasn't going to do the rest of this stuff. Maar die ander mense wat doen dit, was my baie boring. Like, op ek op die eerste dag van skool instap, toe vra by hoërskool, toe vra die rugby onderwyser, wat sopas my broer, agsteman, eerste span rugby afgerig het, toe vra vir my onderwys boetie, ga jy kom rugby speel? Toe sê ek vir hom, nee meneer, ek gaan sing langs die veld. Ja. Toe sê hy ja. Whatever. Kind of had to be like, ek weet nie, Dalk, I don't even know if you remembered if I said it to him. I remember I said it. There's a pivotal, but good for you for owning it. Jy weet, want ek dink so baie mense, I don't know, so baie mense maybe voel, dis nou 'n voorbeeld, maar voel, hulle wou nie rugby, of wou nie sing, of wou nie dit nie, wat ook al, maar you kind of water yourself off to fit into the generic mold, because you feel it's maybe a bit safer, or, you know, jy gaan minder uitstaan, of jy gaan minder vlek kry, want jy's minder gedifferentiate. Maar good for you for yes, obviously, I wonder uit the nature versus nurture ding, ek wonder of jy gebore is met daai tipe boldness, en of jy groot geword het, net soos, hoe jy groot geword het met jou ouer broer, en jou family en goed, wat so of, jy weet wat ek bedoel, of jy, ek sien op jou Instagram, ja? Go. My ma, well, actually, my ma het al enkel gebreek met my, toe sê, ek was 7 maande gebore, want my ma het geval met my, toe na enkel gebreek, en uit en na, my ouma het op baie stel afdrand gebly, en toe gly my ma te breek, so enkel, was just like 3 plekke, en sy was in hospitaal and everything, and she went through that entire exercise with like no painkillers, no morphine, nothing, and she said, so it's just like epidural and goeders gedoen, maar dit was under like heavy strict, en toe ek gebore was, I didn't make it like a couple of times in my lewe, dus bijvoorbeeld, ek was 1 jaar oud, en toe ek het kroep ontwikkel, en ek het as kind gesikkel met asma, en ek was op intensive care vir, soos ek het eendag net opgehou asemhaal, as kind, en wat kroep nou wees, kies, ek wil so graag iemand aangaan. So dis 'n kroep was 'n long, gewone kinders het gekry, maar dit doen met die respiratory stelsel en met jou longe en so. En dit was gepaard met asthma, en toe ek eendag net opgehou asemhaal, en toe laat my gerush ER toe, en ek was 'n breathing machine, soos ek protocol. En ek was dus een van 'n paar kids, ek weet nie hoekom my ma het my gesê, maar ek was dus een van 'n paar kids in 'n saal, in die respiratory saal, en hulle moes my van die breathing machine afgehaal het, want daar was dus 'n ander girl wat het moes gekry het, aan 'n kind,
and I was the only kid that made it. Oh shit. Hulle het like die masker afgegaan, ek het asem gaan, like al die foto's is nog daar. And like my mom always told me like, you know, ja, my ma het like baie tyd spandeer om like vir my te bid en like om seker te maak like ek maak iets. So like I was always that as a kid, like ek weet nie of dat was in die circumstances, maar ek wil my ma trots maak, and I wanted to make sure that it was bewys dat ek like, ja, ek weet. Thank you for prayers. Ja, dis daai ding van ek was nog altyd gesê dat ons kan op geleentheid is en dat jy moet die meeste maak uit wat jy kan en met goed wees. Your story is so epic. Oh my gosh, ek voel so inspired. Hoor jy so want dis soos jy's 'n born fighter. Dis dude, en ek probeer glad nie compete met jou of gaan ons is brothers from the brothers from another mother. Nee, maar dis baie Tell me more. Hoe sê jy? Tell me more. Dis baie weird. Ek het my ma het 'n ander so ek was gebore in die Green Acres Hospitaal in Port Elizabeth en ek sou dit nie maak nie. En dis nie iets waar ek al so baie gepraat nie, maar die ek kan nie ek wil nie te veel detail, jy weet, intimate detail van my ma gaan nie, maar ek dink dit was like 'n early waterbreak, en of iets, jy weet, en van soos way te vroeg het iets net gebeur. En die dokter is basically gesê, hoor jy gaan die kind verloor. En ek het anyways baie soos 2 weke my ma is doodstil. Daar was een dokter wat gesê het as jy stil genoeg lê vir 2 weke vir lank genoeg is daar 'n moontlikheid dat iets kan teruggroei of like 'n you know. En anyways 2 weke later was dit 'n miracle en hulle was soos dit is actually like a miracle. Dus ek gebore met asma. Ek het ook asma gehad vir die eerste soos 9 jaar van my lewe. Ventolin pompies en al daai goed. Ek het daai shit gehad. Ek het vir 3 jaar bladder infection gehad. Dit was 'n weird vibe en ek was vir 3 jaar op antibiotika, die eerste 3 jaar van my lewe op antibiotika vir bladder infection goed. Maar dis so weird. Dis soos daai dis so weird hoe daai kind of ek weet nie, ek dink dat dit iewers diep daan, ek weet nie, is jy spiritual of gelowig, soos jy's spiritual as in connect, jy hoef nie daar te beantwoord actually nie. Ek sê net, excuse, jy hoef nie dit te beantwoord nie, ek weet, dit is baie personal. Ek dink net, so ek sien myself as nogal 'n spiritual mens, so ek sê eerder as gelowig. Soos ek gaan nie noodwendig elke Sondag kerk toe nie, maar I'm definitely connected with a greatness, jy weet? And a mystery, and a beauty, and love, and goodness, and kindness, and compassion, and you can call it God or the universe or whatever. Like, I'm not too interested in detail and people, like, I don't think Muslims or anyone's wrong. I think we all just have different names for a similar thing. But anyways, this is my moerse interesting hoe hierdie's like moments, sulke amper like, sulke moerse effekte op mense spirit het. Ek weet soos, op jou Instagram bio, sê daar soos, iets van harde gehad, wat ook al. But that's obviously a very playful, nice, just humanly way to say it. Maar jy's obviously deep down dan was jy al van die begin af 'n tipe van 'n fighter. Even if it's a fighter of peace and love, but you always had a grit and a drive. Dit was nie altyd like omdat ek moes nie, omdat ek wou nie. Like as jy aan die verkeerde kant staan van insults vir 'n sekere hoeveelheid tyd, moet jy moet kind of yourself establish, jy moet establish waar jy wil wees. So you need to build up something, or you need to stand up, jy weet, jy moet op een van 'n stadium in jou lewe sê, al sê jy dit nie, maar al is dit in jou daad en hoe jy jou lewe leef, that you're not going to take it anymore. Like jy kan nie onder die duim van ander mense se opinies en ander mense se idee van wat jy moet wees of hoe jou toekoms moet lyk. Jy kan nie onder dit jou lewe leef nie, want dit is 'n realiteit wat nog nie bestaan nie. You need to shape you need to try to shape your life into what you want. If you, with optimism and with hope and with guidance, absolutely, moenie stupid besluite maak nie, maar vir daai een deel van jou lewe, vir daai een persoon of daai een weergawe van jou, wat sy moed afgesukkel het, moet jy ten minste jou gat lig elke nou en dan en iets doen, because like,
wie anders gaan dit? Wie anders gaan doen, and give yourself a fighting chance for awesomeness. Ja, my broer, like, ek sê vir jou nou, like, daar is soveel kere wat ek sê dit baie keer, soos ek die 17-jarige ek is besig om uit te vlieg. Like, the experiences that I go through on a daily basis, en ek is laat nie so vocal op social media nie. Maar like, die goed wat mense vir my sê, en like, die verhoor op waar ek staan, partykeer, en die mense waar die ligte onder wat ek staan, it's really freaking insane. Ja, it is. Like, vir my as iemand nou, ek probeer maar altyd ook terughaken en sê, ja, 17-jarige ou, jy is nou besig om, weet, en daai deel is nog steeds by my, like, it's still part of me, en ek het ook soos baie awkward fases gegaan, en like, ek was ook bietjie, my ma se senuwees opgemaak, elke nou en dan, laat uitgebly, ek het elke nou en dan op hoërskool, but I mean, op daai goed shape jou, ek bedoel, soos jy sê ook, you went through jy deur jou trials gegaan, en jy daai plek nodig gehad, en te kind of out to figure what you're about, you know? Exactly, and I like what you're saying, because it's almost like, of it nou mense is wat vir jou insult, en of it is you figuring out what you're about, it's almost like you need something to kick from, even if it's yourself, even if it's even if it's the self you don't want. So, ek miskien besef, whatever, ek wil nie meer daai version vir myself wees nie, of ek wil nie meer so passief word nie, of ek wil nie, so, yes. Absolutely. Like, yeah, I get what you say completely. Ek het daar was 'n oomblik op hoërskool. Like, ek het na skool, my ma was 'n haarkapser gewees vir soos vir 24 years. Like, sy het baie lank hare gedoen. Yes. En sy was op haar voete dag en nag. And she kind of like, she was very caring and compassionate and so on, but she always had she had a drive, you know. Yes. Like, said other forms, like, go for it. Yes. Don't hold back. Yeah. And I think that this ook kind of, Jy maak van my feel en sy het my werk gekry, wel, ek het gesing by karaoke bar toe ek 16 jaar oud was. Ek het begin sing in karaoke bars, en dis die enigste plek waar ek eerstens die backtracks kon kry vir songs wat ek gehoor het op die radio. No. Ek het nie geweet tegnologie werk nie. Ek kon nie raak ingaan nie, maar ek het saam met my een vriendin gegaan. En by die plek het ek die een aand iemand ontmoet wat my toe wou boek vir 'n troue. En ek het gaan sing by die troue, en sy was 'n haarkapster. En sy het my toe gesien daar, en sy het gevra, wat doen ek, en like, wat gaan ek doen na skool, en op daai stadium was dit soos, ek gaan Kaap toe. Ja. Nou, ja, was ek gaan Kaap toe. En sy sê, okay, goed. En my ma het my toe kind of opgeset, en ek het daar begin werk. En dit was 'n haarsalon, maar ek dink dit was 'n club disguised as 'n haarsalon, van ons is op die onderste vlak van 'n geboukompleks met woonstelle bo ons, maar die mense langsaan het was 'n Chinese restaurant, so die plek het heeltyd geruik soos olie. Soos? En dan olie, so elke nou en dan yes. ja, en dan die musiek het altyd so hard, like so bitterlik hard, en dit was gewoonlik die biggest bumping tunes gewees, en daar was ook like 'n hele ander social situasie gewees daar ook. Daar het ek ook geleer om kan vinnig te begin werk, en ek daar opgevee, en dan luister jy maar wat al die goed wat die mense sê, en al die probleme, en kan jy dan measure jy op, like, donder, ek dink jy doen die regte ding nie, of jy weet, dalk moet jy dit probeer, maar jy's 'n 19-jarige ouetjie, so jy was my hare, en jy gaan maar aan, waar jy kan pick up tips, en Jy het vinnig groot geword, nee. Maybe met jou ouer broer, en om vroeg te begin werk, en stuff. Dit klink asof jy van vroeg af exposed was on lots of life. En whether it's in Despatch, or whether it's in Cape Town, it's just like, jou ma klink awesome, by the way, maar anyway, en it sounds like, soos jy vat my op, journey klinkt so pretentious woord, maar I can see the scenes you're painting, and it's very cool, like, you're taking me there. I can see, like, on a 16-year-old, like, having friends with older kids, you've got the older brother, who's this rugby player, it's a small town, it voels soos 'n movie, jou lewe voel regtig al klaar soos 'n fucking movie,
Dis regtig vir my epic om hierdie te like te beleef. En dis nie elke keer 'n podcast waar ek net vir mense besig om te sê. Dis like really, dis amazing om te sien soos jou spirit match jou dit wat mense hoor as mens na jou luister. Which is very cool, man. Baie dankie. Cool, man. En okay, so daar's so baie, by the way, net voor ek kom by nou en tunes en musiek en al daai goed. Net voor ek by daai kom, wil ek net baie graag hoor. Toe jou vriendin vir jou gesê do something. Het jy gegaan, okay, vir jouself in die spieël gekyk en sê ek moet minder eet, ek moet begin oefen of whatever. Was there a plan? Eerstens het ek die hemp oor my hemp uitgetrek en ek was soos ek is klaar met die nonsens. Ek gaan nie met 2 hemde dra nie. Wow. En toe het ek myself opgesign vir 'n gym membership en ek het letterlik net gym toe gegaan elke paar dae en wat ook al gedoen. Ek weet wat ek doen nie. Yeah. Maar ek weet my liggaam beweeg en ek sweet en ek doen iets. Yeah. En ek het ook baie opgelet in die gym in terme van hoe hectic toxic masculinity kan wees. En weirdly het ek baie cool vriende gemaak in die gym. I haven't always been comfortable in the gym. It's one of the places I feel most productive in, but least comfortable in. Yeah. Maar I think it might be the inner competing spirit when you're around people that are so dedicated to work on themselves. Yes. I think there's something in you that wants to identify with that. Daar was die fighter Elandré wat asem gehaal het. Wat gegaan het, come on, I got this. Yes. Like you're not going to be good at everything, but like you're trap by fiets tot jy huil. Like, yes, dude. Try it. Ja. Yes, dude, maar dit is so cool. Ek dink iemand wat hierdie podcast luister gaan wees soos, oh my gosh, ek was nie die enigste wat 2 t-shirts gedra het oor mekaar nie. Jy weet. Maar dit is reg, ek beloof vir jou. Like as jy oh my word, ek kan nie vir jou sê nie. Jou liggaam gaan deur al hierdie changes en goed want jy identifiseer jouself regtig, jy skep jy in jou kop kind of en ek onthou toe ek al die gewig verloor het kind of het mense my helemaal begin anders hanteer. Regtig. Ek weet nie, dit is weird om dit te sê. Mense kyk anders na jou. Dalk is dit in 'n mens se kop, maar people who acted differently towards me. En so byvoorbeeld ek onthou toe ek op college was ook net om vir jou nog 'n voorbeeld van dit te wys. Yeah. Toe ek op college was, toe ek een aand toe sit ek op my bed en toe ek nog ek het baie Afrikaanse musiek geluister. En baie musiek weer geluister, maar van alle soorte, van alles, en ek het heeltyd gesien het wat aan die gang was. Ek het genuinely belang gestel in Afrikaanse musiek, en the great people that made it great. Like, daar's soveel musiek wat ek in gedaai het met die gereformeerde bluesband in Johannesburg was like massive inspiration. En ek het gesit in my kamer en ek het 'n potlood gevat en ek het 'n mannetjie geskets. And I literally just drew a little man met lang hare en 'n los hemp met like paar kettingkies om sy nek, 'n geskeurde jean en 'n paar cowboy boots. And it wasn't as if ek wil dit wees of I was literally just doodling it. En toe ek onthou toe kry ek die foto's terug van my eerste album shoot. Ek dink and it was just 3 jaar later. And it was me. Like, Yes. Dude, dit is amazing. It was always... Ek klink as mense hierdie shit opmaak, maar ek wil loop ek Dude, hoor jy so? Jy klink nie as jy dit opmaak nie. Mens kan nie, jy kan nie, as iets so reg voel, dan weet mense is authentic. Jy kan nie sulke shit opmaak nie. Ek weet, ek sien jou gesig, met mense wat nou luister, ek sien jou gesig, ek weet, I have a very strong intuition and emotional intelligence. As ek sou nie sê ek meer wind gehad oor veel in my lewe nie, maar I do feel that in myself and I do believe that for myself and ek weet jy's 100% authentic and I can see it and I've got great appreciation for ja dude, mens kry sulke soos mens kry mense wat hulle
ek wil amper sê wat hulle spirits nogal chat, wat hulle spirits nogal purely channel. En dis my so cool dat jy jou spirit so authentically translate. Soos dit klink alles soos wishy-washy, whatever wat ek nou sê, maar wat ek bedoel is soos alles wat jy sê voel reg. Soos ja, ek weet jy weet wat ek bedoel. Ek dink ons, ja, ag, dankie. Eerstens. Jy weet wat ek bedoel. Ja, ek dink ons vir my as mens, dis ten minste wat ek uitgevind het met myself oor jare is, ek dink daar's baie verskillende ratte waarin 'n mens ingaan. Ek dink as mens is jy 'n ratkas en ek dink daar's verskillende komponente van jou en afhangende van waar jy is en hoe die mense wie jy is, gaan jy verander. But you need to be open to that. My ma se niggie tannie Shamaine was hierdie amazing. Sy is nog steeds 'n ongelooflike figuur en van elegansie en like she's always had incredible taste and she's always told me like you got to be teachable. You need to remain teachable. Jy moet oop wees vir gesprekke. En ja, sorry, ek weet nie wat my punt was voor. Ons nie 'n punt nie. Ek het ook nie 'n punt nie. Ons flou net. Ek's net ja, ek wil net voordat ek go. Ja, she just like dit more nie vir my sy het net vir my gesê altyd you need to be teachable in what you do. So sorry, I'm back. So as jy in jou raadkas, dan sê you need to be teachable en om daai mense gaan nie in 'n ander raad in. Like as jy met soos by Stardust het ek het ook gesien want jy dis 5, 6, 7 tafels op 'n aand en dis verskillende groep mense en jy moet kommunikeer met almal. Jy moet but the thing is about communication isn't necessarily saying something, it's about listening. And that is what it's vir my geleer het. Like I learned how to speak to these people all just because I just realized what part of their life they brought to the conversation. En ewe skielik kon ek identifiseer met hulle. So yeah. But there needs to be some core of you. But if you have that core, it's cool to see how the amazing people around you shapes you. And that's if you aren't too stiff in, in who you are. Yeah, ek hoor jy. Excuse, I just want to compliment, like add to what you're saying. My ma sê altyd soos om 'n sagte bors te hê, maar 'n sterk ruggraat. En dis amper soos dat die haregat deel binne in jou ruggraat sit. Maar die bors kan, you can learn, you can hone yourself, you can be teachable. Presies daai goed. Yeah. It's very yes, dude. So net laaste keer, eers van die goed wat jy sê so intriguing. Ek gaan nou kom actually by vanoggend en freaking hierdie en stuff en so baie goed. Want ek kan sien by the way, dink jy wat voel jy? Ek het hier 'n hele moer, so ek wil nie my eie sielkundige van jou maak nie, maar ek het hier 'n hele tyd gegaan waar ek was like soos deur my eie staf gegaan en ek het gevoel soos ek mag nie met my eie wil of selfishness hê nie en ek moet soos egoloos probeer leef en al sulke goed. Maar ek het ook besef like the people you're supposed to have an individual drive. Jy moet soos as jy vir na jouself wil kyk en jou mense vir jou omgee wil kyk, that is natural. That's like a survival thing. So mens moenie deny die feit dat jy 'n drive het nie. Is jy soort van voel jy jou music is net a gift and you suffer for your gift just to make other people happy, or does it also make you happy and it makes them happy and it's like it's okay that it makes you happy because you also have a need to want to be happy and that's fine. Ja, kyk, ek dink obviously in 'n weird manier is ons elkeen die hoofrol in ons eie teaterproduksie van ek. 100%. In some way. Of your eie World Cup rugby final, whatever your details are, yeah. Because something needs to get you out of bed in the morning. Some sense of belief in what you are capable of. Ja, moenie jouself oorskat nie en moenie jouself in 'n gat ingrawe as jy don't be over ambitious, but be ambitious enough to believe that you are capable of trying to do it. Yes. And then enjoy it. I mean, you can enjoy it. You're allowed to enjoy it. And geniet. Yeah. It's fine to to be introspective. I think jy moet net check by yourself. You need to do that. I think the amazing thing van my lewe is ek voel ook dat ek is grootendeels hierso ook om te observe. Like ek is ontsettend lief vir boeke en like om kan in te neem in wat 'n amazing plek ons leef en hoe what we've gone through to kind of get here. And dit is iets wat vir my ook 'n drive is.
in wat ek doen. And I don't necessarily think my music is just to make other people happy. I think that it's more than just making people happy. I think it can make people whatever it makes people. But at some point it made me express something and Dalk, die rede hoekom ek soms nie musiek op buite sit is Dalk is daar iemand anders wat dit sien soos ek. Dalk laat hierdie testament van hierdie weird ding wat my gebeur het, of ek hierdie cool omstandighede waarin ek is, Dalk resoneer dit met iemand en Dalk laat dit vir iemand iets in plek val maybe, of dalk is dit net 'n memory, jy weet, ek luister na Tiki Bar Essentials heeltyd, want dit laat my voel of ek op 'n flippin' eiland is en dit laat my het gee vir my 'n sekere gevoel in my hart. En as mense daai kan hê, sal dit met my musiek is dit amazing. Ek sal vir altyd as Eric Carmen se Hungry Eyes begin speel, sal ek nog steeds voel soos ek gevoel het as hy begin speel het by 'n troue toe ek 5 jaar oud was, en dan sal almal opstaan en almal sou baan toe gegaan het. Okay, that's just the kind of connection that I make with music. Ek weet nie of net almal dit so maak nie, but I hope that people could maybe do that. With mine. Go. Jy kan praat enige tyd. Ek wil net aanval. Ek voel net soos dit flow net, want jy doen. Jy het seker al miljoen keer gehoor en whatever, maar ek so langs kan so chat, want het voel vir my, hierdie podcast ook nie soos, Elandré, jy kan agterkom, ek en Niels altyd ons sien ourselves very much as human beings with one foot in this world, en ek hou van sport kyk, en ek weet ek's ook een van my voete is op Jupiter, en ek's very ons draai altyd so bietjie, maak altyd so moeë filosofiese en sielkundige draai op hierdie podcast, it's altyd like an exploration, that's why it's completely different, and that's just, ek het nou ook my plek verloor, mens kan het sien, dude, mens kan het aanvoel, authenticity is iets wat mens, soos ek en my sister praat partykeer van soos 'n collective intelligence, of nie 'n collective consciousness nie, maar mens voel aan, daar's 'n rede hoekom jou Vier op die water, sê nou maar jou liedjie Vier op die water music video, ek dink ek het gecheck, iets soos 3.6 miljoen views het, nee? En ek dink, I know that's just a number, but it's not just a number, because it's people who connect with it, right? And people who do have their own narratives, and people who do die wat ook al. Kyk, look, I think that in that we do connect on a certain deeper level. I do think that. Maar ek dink wat ook vir my belangrik is in terme van my kinders is, what I'm doing isn't necessarily, it's not like I think dis die groot ding van kinders. It's not necessarily that we're creating. I think everything that we are doing has been done before. I don't intentionally try to recreate something, but daar is net soveel letters in die alfabet en daar is net soveel note. En the magic is what you can do with that. I think without a level of restriction, you won't necessarily be able to focus what you're doing into what you want it to be. So, there needs to be some degree of self in it, but it needs to connect. It needs to connect. And I think Dalk connect mense net met my tunes, want I try to just put those things in there. Dus bijvoorbeeld die ou karre en my testamente, klein goedjies wat ek onthou in my lewe, soos die ou karre by my oom se huis, soos byvoorbeeld en Vier op die water en al die telefone en die woorde uit jou mond, daar was altyd telefoon by ons kombuismuur, maar my ouma het altyd al gesit op die een stoel, en dit was die spot. That was the spot. If you wanted information, you were sitting right there. The action was happening there. En dit is ook 'n kind of a social commentary oor die feit dat ons almal op ons fone sit dag en dag en ons praat met almal op een slag, maar ons almal sit actually alleen. So dit ons nou doen, maar ons praat nie daar met mekaar en ons kommunikeer nie, but we can embrace it, but we must make sure that we're not having empty conversations, that we're going somewhere. Wow, dude, het is so epic, want ek het bijvoorbeeld die styling, nee, jy het obviously, ek weet nie wat van jou ma kom wat die haarkapper is nie, maar is jou, net gou kortliks, because I just want to segue into something, is jou ouers of familie either musikaal of baie kunstig? My familie het 'n groot waardering vir die kunste. My ma is baie lief vir country musiek, my ma het ook altyd baie vereenselwig met country musiek,
it was very personal. Music was extremely personal. As iets fout was bijvoorbeeld my oupa, as hy like iemand se hart gebreek het, en hy 'n tape gaan opneem by sy niggie se huis. En hy die tape, ja, like my oupa het so 'n foto van homself wat afrol met die foto en die foto van die geliefde en dit wat afrol en 'n cover gemaak vir sy tape. En die song se naam was ek dink Before the Next Teardrop Falls en hy het dit gemaak en dit vir gegee. It was deeply personal. As my ma upset was, Barbara Ray het uitgekom. Yes. Like, so that's kind of what they kind of do. Like, so yeah, they had appreciation for it. My oupa wou baie graag sing, and he could. My oupa kon, en hy kan baie mooi sing. He's got the most amazing, like, yeah, like he has got the most amazing voice. Like, mense het daaroor gepraat in die area, like in, maar hy het nooit rarig, he never really became a singer, maar hy het hierdie ongelooflike stem, like even net 'n praatstem, as hy in 'n kamer in geloop het, like jy het hom in die gang af gehoor loop, en dan was die hele huis stil, en being around a presence like that, ek is like, jy kry letterlik butterflies in jou maag, because he was such a figure, like, I was so a figure in die huis geweest, so if he, warm, yeah, very much a standpilaar, en my ouma het my geleer two-step, en gesokkie in die kombuis, en goed, en, so, like, these things, they leave a lasting impact, en dis daai goed wat my nou byvoorbeeld as ek Woorde musiek hoor, as ek terug op 'n Saterdag op RSG in die kombuis, like as ek Golden Oldies luister, daar's 'n sekere songs wat ek luister en ek sê, oh my gosh, dis Sondag, ek ry die bromkool en ek ry die groen bone van onder in die straat af, ek loop huis toe van Sondagskool af. En dis daai goed. Certain things ek onthou die klank van die sonbesies op pad huis toe, byvoorbeeld. Dis daai klein goedjies wat my terugvat. En dis daai goed wat vir my so special is, en dis daai goedjies wat ek probeer nie in my musiek inbring en in my video's inbring en die narrative, want dalk voel dit familiar vir ander mense, of dalk doen ek dit net om hierdie snaakse deel in my lewe, dalk doen ek dit om dit vir myself dalk net 'n bietjie meer familiar te laat voel. Yes, dude, ek so inspired, ek raak, ek beloof jou, dit laat my dink aan, weet jy wie's Daniel Toy wat 'n spoegwolf is? Yes. So ek het met hom gechat en hy het ook, ek dink sy goed kom ook uit die personal stuff uit. Baie van sy goed, en hy het 'n gedigbundel geskryf oor warmer vir die tuimeldroër, en hy het my vertel waar daai vandaan kom, en daai spesifiekheid van die klank van die sonbesies, wat jy nou van praat. Mense relate, dink ek, you relate to the realness of how you speak. You relate to the fact that you put yourself out there, that you put yourself, soos my Anneke het gesê, daar's 'n vrou, Brené Brown, wat Anneke gequote het, iets soos, there's no courage without vulnerability. En dit is my so mooi, soos, want jou goed, jy hoor nie, the fact that it's the sound of your sonbes, the sound of the sonbes, I might have not experienced that detail, but I can hear the fact that you're honest. And the fact that you're honest makes me feel welcome. And that makes me feel welcome to be myself, who the fuck ever I am. Dis is so epic wat jy doen. Kyk, op die einde van die dag, like, you can break it down, like, op die einde van die dag, we can break human behavior down to whatever it is. But what is really amazing is when it comes so organically, when you don't even have to break it down like that, om daai organiese ondervinding te kan hê en 'n oop gesprek te kan hê tussen mense is baie belangrik. But I think you need to be able to not have those conversations for a while to understand that it's very cool to, like, net soos om in like 'n breek tussen orders of tafels te staan en met my manager te praat oor like sy lewe en al die goed wat hy dalk, wat jy weet wat hy wil doen, and he went on to be like a surfer later, and ons elkeen het ons stories en goeders, and in a way I think we link up. But it only happens when you are busy with something, when you're moving and you're doing something, en daai manier sal jy ander mense ontdek, but you need to be working. Yes. Ja, you've got to, jy moet eers, okay, so want ek het al gesien jou musiekvideo, byvoorbeeld, die een wat nou gedrop het, okay, nou, thank you so much for indulging me and deep diving with me into, like, ons kan nou opkom na die surface toe, maar I really appreciate the fact that we could go scuba diving.
No problem. Cool man, you're Ek kan nou al day. Ja, you're an excellent scuba diver. Jy was nou sopas gefokus. Jy's 'n claw instructor. So in hierdie ding, die liedjie in hierdie ding het so 'n week gelede uitgekom. En daai jy het obviously 'n vision. En as dit kom by of jy het obviously aesthetically, want ek weet ek het onlangs iewers 'n ding gelees wat iemand wat saam met jou gewerk het, ek dink hy die styling gedoen wat gesê het you're a force to be reckoned with. Sê gou weer? Keenan. Yes, Keenan. Yes. So Keenan, toe het ek gisterand gepraat met 'n baie goeie vriend van my. Ek weet nie of jy weet wie's Reinhard Hierdie nie. Hy was lank in 'n band met naam Adam en Binnelanders. En ek het gisterand met hom gepraat, sê ek van dude, ek en hy het gisterand gevoice call, ons chat lang stukke en toe sê ek op 'n stadium van dude, ek toe jy toe opgekome? Nee, hy het toe actually oor jou gepraat sonder dat ek iets gesê het. Ons het gepraat oor die musiekindustrie en hy het gesê praat van hierdie kant toe en daai kant toe. Toe sê dat so 'n tune uitgekom het, toe sê hy iets, ek kan nie presies onthou wat dit was nie, maar toe sê hy iets van dat 'n nuwe liedjie uitgekom, Elandré het 'n nuwe liedjie uitgebring in hierdie ding. Toe gaan ek dude, ek praat môre 11:00 met Elandré. Hoe weer is dit ons nou toe gaan hy nou van kom. Toe ek en hy so 15 minute conversation en hy het die mooiste goed gesê. Hy het op 'n stadium gesê jy het vir hom, jy het nou die game gechange in hierdie land. En wat hy bedoel, is hy het gesê soos daar was Afrikaanse sangers, en you don't have to be like, ek sê nie hierdie om jou ego te like, hy het hierdie gesê gisterand, en hy's ook 'n ambitious musician, en hy het hierdie goed wat ook al, maar hy het gesê soos, want ek voel ook so, ek het al jou staf gesien, en ek sien, wel, die ding is daar so 'n vision, want ek kyk na jou goed, jy kyk na, of het nou is stilte voor die storm, of vuur op die water, of in hierdie ding, of wat die lyn, wat ook al, it's about the visual, it's about the music video, it's about the feeling, it's about the song, it's about the lyrics, it's about the melody, it's about the spirit, it's about how it connects. En hy het vir my gesê, en it's goes beyond South Africa's borders, dis groot, dude, jy sê ons, want ek check jou stuff en ek soos, fuck it, dude, hierdie ou is so groot spirit, soos 'n Bruce Springsteen, of groter, of anders, of whatever, toe sê jy die game gechange in hierdie land vir hom, jy het die Afrikaanse industrie heeltemal die game gechange en die level geraise en die bar geraise. Hy het so iets mooi gesê. Hy het vir my gesê en hy het dit bedoel, hy het dit gesê soos en is glad nie, hy het gesê, Jessie, hy kan hoor in jou stem. Hy het self gesê dat hy het nie gesê hy het op 'n mooi manier gesê soos want ek dink hy het ook ek weet baie van ons het taaf groot geword in verskillende maniere. Party mense is financially, party mense is emotionally, party mense is daar's 1000 verskillende goed. Almal se details is anders. Maar ek kon net sê soos ek dink hy het met bedoel soos jy het groot geword met 'n diepte en hy het gesê hy kan die drome in jou stem hoor. Dis dit vir my so mooi ding om te sê. Hy kan die drome in jou stem hoor. Dis ek net soos ja dude. Mens kan die diepte in die drome in jou stem hoor. Anyways, okay, so daar was net om jou te laat voel. Dankie man. Ja man. Nee maar dankie want like maar dis okay, but that is what this is. Dit is wat my albums is. Dit is wat my musiek is. At the end of the day, it was dreams. Dit is dit is wat het is. Dit is wat elke ding wat nog ooit die trosheid gehad het of die braafheid gehad het om tot bestaan te kom, is om daai selfvertroue te hê dat iets wat jy gaan aanpak moontlik gaan opvolg, maar as jy jou beste try, gaan jy dit dalk, like my mom could not make a lot of things possible in her own life. Maar sy het nog steeds altyd die courage gehad vir my en my broer te sê dat jy kan nie lewe leef wat jy sien. En die lewe is nie maklik vir almal nie. And I don't think we all start off equally. And I think that the playing fields are not equal for everyone. And I don't think we should stop insisting on that until it is. But I think that when you are in the position you owe it to the people that put you in that position or the people that maybe created that position. You owe it to them to try to make your dreams possible. Want hierdie is wat dit is. My album is soos ek sal nooit in my lewe sal ek vergeet toe ek my album vir die eerste keer vasgehou het. My eerste album. Ek het foto's geneem. Ek het soos in musica rondgeloop as 'n student en ek was soos van ek wil 'n album hê op hierdie dag. Ek soek 'n album in musica. En dat ek rondgeloop en toe kry ek
die eerste draft van my eerste album sou lyk. En toe gaan staan ek in musika en toe gaan nou ek dink so teen die rakke. Dis ek soos van hoe gaan hy lyk? Yes. En toe loop ek in my album het gekom op die 3 September 2017. En ek het wakker geword die oggend en ek het nog nooit vergeet, ek was in Kimberley vir die Gariepfees en ek het wakker geword en my album was nommer 1 in musika. En oh my gosh. So dit is like hierdie kind of stuff wat net vir my like amazing is. Dit is vir my so cool. I think you don't get too wrapped up in it want dan raak jy nou like, you know, want yeah, but I think in that moment, and I think still today, it's something I will never forget. Like, it's like noise. Yeah, and it's not because I was at number 1, but I think it was just, I think it was there. En die vrouwtjie wat so my gegaan het, sy was my gasvrou. En sy was just 'n vrou in haar 50s en sy was 'n baie cool vrou en haar man was nou net oorlede en sy was she was busy kind of re-navigating her life without him. Jy weet, sy 'n nuwe fase in haar lewe gewees en in my lewe was dit ook 'n nuwe fase gewees met hierdie hele ding en I think that was a really special weekend for us both as well. En ek was ook lekker gechat en so toe vat sy my om dit te gaan sien ook en kon daar ek nou nog 'n video op my foon ook in musika ingeloop het en ek so traag. Yes man, dit is so beautiful en jy het nooit dude, jy's 'n super humble man, so dit is so lekker om dit goed te hoor because you're just sharing honesty. Ek so bly jy kan die komplimente of die spirit gifts wat ek vir jou het, I'm so glad it also shows a lot about your spirit, that you can receive it, because you know I mean it with authenticity. En ek wil amper, is weird, maar ek het so baie goed om oor te praat, maar ek wil amper, ons ek gaan dit amper beginne afsluit, for a few reasons. The one is because I really respect your time, and the other, and within that, ek weet hierdie is 'n meer intimate, heavier conversation as wat jy 10 verwag het. And I appreciate the fact that you're sharing so honestly. So, and I know like you've got a day ahead and you've got a show tonight. Let's quickly just talk about that. Dis vanaand jou eerste live show, My Hartklop Theater. Jy gaan amazing wees. Jy gaan asemhaal. Jy gaan asemhaal soos jy my broer. Ja? And like, ek het nou geleer tegnologie. Ek's used to technology, ja. Ja, ek is met jou, I'm very practical, soos ek gesê het, so like, I like getting on my stage, jy weet, ek is prakties, en ek hou nie verhoog, en so camera, not necessarily that easy, maar it's really cool to be working with it now, en ek sê altyd, dit is soms moeilik, want van die shows wat ek soms doen is so, back to back, baie dankbaar daarvoor, maar jy kan nie altyd noodwendig al die bells en die whistles en al die set pieces of wat ook al uitbring of so as jy op die spoed is of op die pad is nie. Maar as jy by die huis is dit nou 'n verskoning nie. So hierdie was my ding van okay, nou kan jy van nie. So ek het regtig baie moeite gegaan om vanaand special te gaan. Like die hele backdrop gepaard en like dis like die een muur waarvoor ek like perform vanaand, my een vriendin van Despatch, ons is baie close toe ek soos 15 was en 16, 17 was het kind of onsself geraak en groot geword en goed, en sy het nou eendag 'n mural kom vers, sy het 'n kuns geswat, die vers sy 'n mural in my muur, en goed, so, ja, dis ook nou gefeature, en haar sister, Shante, was my fotograaf vir my tweede album, want ek was dus van, daar's al hierdie fotograwe, en daar is soveel ongelooflike fotograwe in SA, maar I don't believe necessarily in that ek wou vir haar kans gegee het, and like, she nailed it, and so het like die visuals vastgelegd vir die hele tweede album, and if you want to know anything about why the visuals look the way that they do, yes, dude. Dis James Dean, so, ja, as jy 'n bietjie gaan kyk na die foto's op die album, en goed, so jy kan die trend sien, die trek, en so. Dude, this is so authentic alles. All this stuff so authentic, man. This is so cool, this is so real. This is ook om mense resonate met daai shit.
Dude, dis so exciting. Gaan jy, is dit 'n moes jy die technology en die goed nou uitfigure, of het jy iemand wat jou help met hoe die live setup werk in 'n band, of het jy iemand wat vir jou uitsorg? Nee, ek doen shows part digitally, part band, so ek het 'n two-piece band, ek het 'n bassist en 'n guitarist en 'n drummer in die Kaap, en ek het nou 'n guitarist in Johannesburg, so ek travel kind of tussen hulle almal en ons jam kind of apart. So elke show kind of sy eie flavor of so I try to do that. En ek het sound equipment nou by mekaar gemaak oor die laaste 2-3 jaar, because I feel like it's important to kind of, om idees neer te lê, en nou probeer ek om dit te doen. En hierdie ondervinding het my verseker gehelp om nou 'n bietjie meer gemaklik te raak met dit, of familiar te word met dit. En nou kan ek myself opneem en idees bietjie makliker neersit, want jy kan dit neerlê op pen en papier en like 'n boekie, soos ek nog altyd doen, maar as jy soos die hooks kan neersit onder mekaar, en jy kan die guitars en die vocals en al die net om 'n soort van idee neer te lê, is so cool. Maar ek bedoel soos die back-end van vanaand, die actual soos hier's 'n betaal wat ook al, jy het iemand wat daai het vir eis dat jy het nie te worry oor daai shit nie. Ons het obviously ons het mense wat mix. Bliksem Studios is op visuals, en audio is die Dirk van die kerk en goeders. So dit is 'n major, so ons as almal remotely, my guitarist is in Johannesburg, my pianist is in Johannesburg, guitarist is in die drummer is in die Kaap, ek is uiteindelik in die Oos-Kaap, sound word gedoen in die Kaap. So is daar iemand wat al die goed orchestrate, wat vir julle sê wat om te doen? Ja, ons doen dit as 'n span, ons het mense wat ons hardloop, wat ons help aan die admin kant en goeders ook. Dis op die my hardloop Afrikaans platform, wat laasweek sy eerste show gedoen het. Yes. So, ek vind dit nou ook, en Brennan Piper gaan ook opwees nou, hulle het announced Revensie gaan ook opwees. So dis 'n hele paar van ons wat dit nou gaan doen. En dis ook kind of hou ons aan die gang in hierdie tyd, obviously. Dit gee vir ons 'n bietjie van 'n inkomste in hierdie stiltyd. En ja, so ek sê daar 'n bietjie vir ons om rond te speel met 'n ander speelding of twee. Dis so exciting. Ek gaan nou amper ophou, want ek voel net soos jy het al so baie geshare, en ek voel soos ek het al klaar meer gekry as wat ek ooit voor kon gehoop het. Ek wil net, dis net so amazing. It's so amazing met jou te chat. Ek wil soort van en ek het nooit eens actually gekyk, maar jy was so baie goed waarvan ek dis wat Ryan ook gesê, you're a force to be reckoned with. En okay, so ek het daai geloof, daai prentjie wat jy van gepraat het, toe jy dit geteken het met die cowboy boots, en toe word dit is ook so 'n manifestation, not necessarily intentionally, maar dit was iewers binne jou. Maar so hierdie aesthetic, ek weet, het jy ook 'n groot sê in hoe jou music video's, soos byvoorbeeld nou met in hierdie ding, wat gebeur? Wie conceptualize? Is dit chat jy met die ding? Is dit gaan jy net, want jy het so sterk I can see you, I can see something. Daar's 'n gemeene deler in alles wat jy doen, en dis sterk en is real en is honest en is powerful. En die gemeene deler is altyd jy. So jy het obviously 'n idee of 'n vision of hoe dit moet voel, right? Of hoe dit moet lyk. Ja, ek is baie betrokke by dit. Kyk, ek skryf baie keer die songs met 'n visual, so van 'n gedagte en so. Maar it's also a collaborative effort. Kyk, ek het my span en wat my in kontak sit. Ek en Christian Wolf. I don't know, man. Like, ek dink dit is bitterlik dramaties om dit te sê, maar ek dink om te kon werk met Christian Wolf is eerlikwaar een van die grootste, met hom en Dirk van die kerk, my musical producer. Om met daai twee mense te werk was seker een van die twee grootste voorregte van my lewe. Want to be honest and open in what you want and with the concept, it takes someone that is firstly so comfortable in the skill and in their craft that they're able to play around with it. And that is hoe amazing Christian is. And we've, like, ons eerste musiekvideo wat ons saam gedoen het, het was die lyn. En het was, ons het nie te veel gehad om te werk in termen van budget nie, want we really tried to stretch what we had, en ons het die meeste gemaak wat ons kon, maar dit was tight. En die lyn sy oorspronklike lyric video gewees het. Okay. En ons sou net shots gedoen het wat kind of agter dit sou wees, en ek en Christian het gechat en ek sê vir hom, maar broer, ons gaan nou hierdie visuals skiet en dan woorde oor dit sit. Hoekom hou ons nie net die visuals nie?
Ja. Musiek vir jou. Ja. So dis ek en Christian, sy kamera, 'n rookmasjien, Ja. 'n brug ergens naby Harties en 'n spesifieke Mercedes wat ek like ons het ek het vir my span gesê like I'm looking for a Mercedes, like want daar was hierdie ou short flashback. My broer was pelle met 'n ou genaamd Werner. Hy het my in graad 5 afgerig in rugby. Hy het in een rugby oefening nadat ek nie kon asemhaal nie. Toe ek my forceer om die veld te hardloop en toe kon ek nie meer nie en toe flik my ma se P en toe gaan ek huis toe. En ek het nooit vir rugby gespeel na dit nie. Maar sy pa het hierdie lang gat Mercedes gery. Yes. Baie cool. En ek wou so Mercedes gehad het daar, want dit laat my dink in Despatch. En hy kan hierdie hemde gedra, my broer noem dit brandewynhemde. En die ooms in Despatch het altyd dit gedra met 'n goue ketting en dan hulle borshare soos deurgesteek. Ja. En dis kind of pop waar uit my hele wardrobe nou bestaan. So dit was letterlik net die twee van ons en die rookmasjien en 'n drone. Maar en die oom wat actually die kar gee. Ek het actually die lyn het ons geshoot. Ek het nie 'n lisensie gehad om 'n kar te bestuur nie. Ja. Wow. So, en ek het actually kar alleen bestuur. So ja, ek hoop ek gaan te veel moeilikheid kom want ek het gesê nie. Nee, it's done. Ja, it was pretty neat om dit te doen. En obviously na ruk het ons dit gedoen en na dit was dit stilt 100,000 maal ons het aanbeweeg na die tweede album toe, begin met Vuur op die water tussen die lakens, die woorde uit jou mond, en nou in hierdie ding, en it's very collaborative. For elke musiekvideo, just randomly, about a month in advance, I'll just get a phone call from him, en dan sit ek in hy op die foon vir minstens 45 minute tot 'n uur. Dan sal ek net sit, en ek en hy praat en, kom ons doen dit, maar wat gebeur dit, kom ons doen dit, okay, wanneer keer as dit gebeur, kom ons sit dit by, en then, this is special. En dan, en dan, obviously, dan maak ons nou reg, en ons kry idees by mekaar, maar op die dag, we also allow it to come and go, because there's also a narrative, there's also a drive, but there's also a sense of spontaneity that must be captured in the moment, and certain shots that can't be forced, it will be what it should be, but you can kind of shape it if you want to. So you need to check in with the people around you, but you need to also, jy moet ook iets bring. Dit was die ding met spanwerk, wat vir my altyd die moeilikste ding was. Sekere mense, they'll block a suggestion, but they won't provide a solution or an alternative or something like that. I think that's been crucial. And obviously, mens kom nie altyd by weg met presies wat jy soek nie. But that's the beauty of it, want in daai manier skaaf jy jou eie idees. Hoorie so, my heel laaste vraag, Elandré, ek wil vir jou nou net sê, dankie dude, dankie dat jy so honestly share. Ek eendag gaan na 'n movie gemaak, ek kan nou weer dit nou, eendag gaan na 'n movie gemaak, ek sal dit love om deel te wees van 'n movie, ek sal koffie aandra of iets op die movie set. Maar broer, as jy 'n produksiehuis kan kry nie, kan ek is maar om eerlik met jou te wees, ek het 'n baie groot droom om in televisie te wees en ek wil baie graag ek wil 'n sitcom begin. Ek is obsessed met sitcoms and a feel-good old sitcom vir maak. So I'm currently looking into doing that in the future and maybe getting into film and stuff. Ek het pas gecollab met André het ook geskryf op haar album, so I'm also trying to do that and to skryf work. So it's a lot of stuff I'm trying out. Dude, dis baie exciting. Dis super exciting. Maar ek en 'n ou wat uit in Yale business geswat en hy's very impressive, maar hy's die humbleste ou omtrent wat daar is. Ons is besig met 'n development van 'n movie wat ons gaan shoot nog hierdie jaar. So let's chat later. Elandré, daai movie moet gemaak word. Ons kan dit noem. Ek en my broer het een keer 'n joke gehad. Ons het 'n joke gehad ons het so 'n hele storyline gehad in die movie se naam wat ek en hy uitgedink het is Sorry ek wil sakkie. Maar miskien kan dit ook Sorry ek wil sakkie. Soos die mense sê jy moet rugby speel, maar jy sê nee, sorry ek wil sakkie. Anyways, maar dit is 'n ander storie. Maar anyways, dude, ek wil vir jou dankie sê. En ek wil op my laaste vraag net vir jou sê wat is jou toekoms? Het jy, want ek en Reinhard het gisterand gepraat, as ek so stuur, hierdie ou kan surely met sy talent moet mens kan ek dink jy kan probably so groot as Bruce Springsteen of groter of kleiner of anders of wat ook al word, universal club. Wil jy oor see gaan dat jy 'n passion vir Afrikaans, wil jy hier bly, wil jy close wees aan jou mense, wil jy jou musiek moet travel, wil jy biljoenêr word, het jy nog, wat is die tekening as jy nou 'n tekeningkie weer moet maak?
en jy weet dit is 'n manifesting tekeningkie. Het jy so iets? Dis die exciting in a weird deal for the first time in a long time I'm not. For the first time I don't really know. En ek dink ons het spanner en almal se werk gegooi op die stadium. Maar I don't really necessarily know what the future holds. I know that I want to keep working and I know that I want to ek het my goals en ek wil nog steeds 'n film doen en ek wil nog steeds musiek maak en so ek daar's 'n paar projekte wat ek van die grond af wil kry. Maar op die einde van die dag gaan ek maar net wees na wat die toekoms my kant toe gooi. Gonna try this. Gonna make lemonade. Gonna make lemonade. Dude, hierdie was epic. Ek hoop ek sien jou weer in so 'n situasie in real life op sien jou tunes terwyl jy speel, werk saam, maybe maak ons 'n movie saam, maybe doen ons een of ander iets saam. But I appreciate you and I appreciate your spirit and your talent and your gift and die feit dat jy so lank met my gechat het en ek dink mense gaan 'n amazing listen hê tot hierdie very rich, very real, deep, big, awesome, amazing conversation, man. I appreciate you. Jy's 'n awesome human being, dude. Dankie man, dankie vir die chat. Dit was so lekker om jou te gesels. Ek's bly, ek hoop jy het dit geniet want hierdie was regtig my special. So dit was ja, dit was lekker. Awesome, dude. Geniet vanaand. Break a leg, you're gonna smoke it. Baie dankie man, ek sien jou aan. Dankie vir die chat man. Alles wat awesome is vir jou, dude. Cool. Sien jou by castings. Oh my gosh. Cheers. Cheers.